Ek het iets interessants om vir julle te wys wat my taak in die kombuis makliker maak. Hierdie stand is wat my dogter vir ons gekry het om in die kombuis te gebruik. Nou, ek gaan gou-gou vir julle wys, net so kort kort, nie lank nie, hoe gunstig dit in die kombuis werk. So, hier is ek besig om skottelgoed te was. En wat ek doen, ek spoel my borde af. Oeps. En dan plaas ek my borde in hierdie rak. In die rak. En die water drup af. Ek hoop julle kan sien hoe die water afdrup. Die koppies wat ek was, spoel ek in skoon water af en ek hang dit in hierdie hoeks om dit droog te maak oornag, en môre wanneer dit droog is, vat ek 'n lap, 'n droë lap, vat ek 'n droë lap en ek droog af waar dit moontlik nog nat is. Droog lekker af. En dan pak ek dit op hulle plekke weg. Maar hierdie is 'n game changer. I'm telling you. Ek is so gelukkig met dit, want behalwe om skottelgoed te was, is daar mos baie ander dinge wat ons moet doen, né? Huis skoonmaak, wasgoed was, tuin maak, soos ek vat meeste van die tyd in my tuin. Ek bring meeste van die tyd in my tuin om en dan het ek nog meer ander goed. Moenie nog vergeet van naaldwerk nie en van kinders motiveer nie en kinders met skoolwerk te help nie, en die lys gaan aan en aan en aan. Maar dit is 'n plesier vir my. Dit hou my aan die gang. Ek geniet dit. Maar net om vir julle te wys hoe wonderlik hierdie stand werk om my taakie in die kombuis makliker te maak. Wanneer my skottelgoed klaar gewas en op die rak gepak is om water te drup, ek noem dit sommer, dit is 'n selfdroogmaak proses. Ja, terwyl dit aan die gang is daar, klaar gewas, opgepak, dan kan ek aangaan met my kosvoorbereiding of met my broodbak of waarmee ek ook al besig is. Maar tot 'n volgende keer, vriend, ons gesels weer. Ek is Maggie in die Oos-Kaap, Port Elizabeth. Tot 'n volgende keer, totsiens.